Here, uit U en deur U en tot U is alle dinge. Die boer die koninkryk en die heerlijkheid tot in alle eeuwigheid. Amen. En kinders van Here, genade vir julle elkeen, vrede van God ons Vader. Het kom door Jesus Christus, die levende Here, door die krachtige werk van God die Heilige Gees, ook hier en nou bij ons. Ons begin lees Johannes 7, is een gedeelte waar Jesus bekend raak as die Christus in die omgeving. Maar die Joodse leiers wil nie regtig dit aanvaar nie. Daar is ongeloof van hulle harte oor wie Jesus is. En dan begin Johannes 8, waar Jesus wegstap van die Joodse leiers en hy gaan naar die tempel toe. Maar Jesus het naar die Olijfberg toe gegaan. Die volgende morgen vroeg was hij weer in die tempel en die hele volk het naar hom toe gekom. Hy het gaan sit en hulle geleer. Die skrifgeleerdes en die fariseers bring toe een vrou wat op overspel betrap is en laat haar in die middel van die kring mense staan. Hulle sê vir hom, meneer, hierdie vrou is op heterdaad betrap waar sy overspel gepleeg het. Moses het ons in die wet beveel om sulke vrouens te stenig. Maar u, wat sê u? Dit het hulle gevra om uit te lok, zodat hulle iets kon kry waaroor hulle hom kon aankla. Maar Jesus het gebuk, met sy vinger op die grond geskryf. Toe hulle aanhou om hom te vra, het hy regop gekom en vir hulle gesê, laat die een van julle, wat een skoon gewete het, eerste een klip gooi. Daarna het hy weer gebuk en op die grond geskrywe. Toe hulle hoor wat hy sê, het hulle een vir een begin wegloop, die familiehoofde eerste. Jesus is alleen achtergelaat, saam met die vrou daar in die middel van die kring mense. En toe het hy regop gekom en vraag, mevrou, waar is hulle? Het nie een van hulle die oordeel oor jou voltrek nie? Niemand nie, Here, sê sy. Toe sê Jesus, ek doen het ook nie. Gaan maar, jy moet van nou af nie meer sonde doen nie. Elke mens maak foute. Elke mens. En dis nie altyd die foute wat ons lewens ruïneer nie, dis baie keer die manier wat ons die foute hanteer, wat ons maak of breek. Die foute van ons verlede kan by ons spook, en het kan ons lewe vir ons baie moeilik maak. En ons is bezig met die reeks van 50 dae van hoop, en foute van die verlede hou dikwels ons terug, en kom steel ons hoop, dat ons met vrijheid vorentoe kan gaan. Wat is Godse plan met daar die bagasie wat ons so saamdra in ons leven? En hoe kom ons vry daarvan om voluit vir die Here te kan leven? Nou, vir die kinders vanoggend moet ek nou een story vertel. Ek het nou nie chocolates vandag op julle te gee nie. Ek wil net eers vir die kinders vra, wie van julle het nog nooit foute gemaakt? Nou wys gou voorbij julle hande as julle nog nooit een fout gemaakt het nie. En van die groot mense, wie van julle kry het reg om nie foute te maak? Ook jy daar op die galerij nie. Ek wil vir julle story vertel. Dit was in die einde van die graad 7 jaar. En dit was die begin van die December vakantie. En twee seentjies het gaan vis vang. Hy het hulle visstokke gepak en een rugsakkie en met die fietsen gery na die naaste dam in die dorp toe. En hulle het padkos saamgevat en die eense maat so fles saamgestuur, een warm fles. Nou, deesdae kry jy die wonderlike Stanleys. Maar daai tyd, weet jy, by Checkers, sommer so goedkoop plastiek enetjie gekry, met so blink glas binnenkant. En die een seentjie se maat so fles vol koffie saamgestuur. En op een stadium met die een seentjie per ongeluk die ander seentjie se warm fles omgestamp. En die binnenkant het gebreek en die koffie het uitgeloop. Die ander seentjie was woedend en het gesê, jy het my ma se fles gebreek. En hy het sommer baie ander lelike goeders ook gesê. Het was nie een rarige vuistslaanery nie, maar het was een woordewisseling van redelijk ernstige proporties.
Die ander seentjie het op sy fiets geklim en weggery. En daar ander seentjie in sy lewe nooit weer gesien nie. Die volgende jaar is hulle na twee verskillende hoërskole toe. En die vriendskap was verby gewees. Die seentjie wat die fles gebreek het, wou nie vir sy male vertel van die probleem nie. Hy het nie geld gehad om 'n nuwe fles te koop nie. En daardie seun wat die fles gebreek het, was ek gewees. Nou, ek het ook al in my lewe so hier en daar 'n dom ding gedoen en ek's ook maar partykeer 'n bietjie lomp. Die vriendskap was verby oor 'n woordewisseling oor 'n fles wat redelik goedkoop was. Vandag is ek self 'n ouer. Vandag verstaan ek soveel beter hoe die situasie anders hanteer kon word. Ek moes destijds meer jammer gesê het. Ek moes na my ouers toe gegaan het. En vir hulle gaan sê het, ek het hierdie fles gebreek. Ek het geld nodig om 'n ander fles te koop, om daai een te vervang, want het was obviously vir die ander ouer groot issue dat sy ma se fles stikkend is. Ek glo my ouers sou my gehelp het om 'n nuwe fles te koop. Hou sou ook dalk 'n bietjie moes gras sny of so iets om op te maak daarvoor. Maar baie keer, dat iets gebeur daardie dag, wat mens nogal baie oor gedink het. Van 'n vriendskap, wat dalk nog jare kon gehou het, wat as gevolg van 'n fout, dit nie gemaak het nie. Ons is dikwels te trots om te erken wanneer ons verkeerd doen. Ons is soms te skaam oor dit wat ons verkeerd gedoen het, dat ons nie altyd weet hoe om dit reg te maak nie. Ons het nie altyd moed om hulp te vra by ons ouers wanneer ons in 'n situasie kom waar 'n fout vir ons moeilikheid maak nie. En daarom kry ons baie keer onnodig seer wanneer ons foute op die verkeerde manier hanteer. Ons dra baie keer skuldgevoelens vir jare en dit word net al hoe erger. Ons foute kan verhoudings seer maak. Dit kan vriendskappe breek. En soos ons ouer word, kan dit ons huwelike, ons ouerskap, jarelange vriendskappe ook verongeluk. Nou, wat moet ons doen as ons 'n fout maak? Die eerste ding is om te erken dat jy 'n fout gemaak het. Om regtig te weet, alle mense maak foute. En soos ek het gebid het, dit staan in Psalm 103, die Here hou in gedagte waarvan ons gemaak is. Hy weet dat ons stof is. Die Here weet ons maak foute. Ons kan maar almal erken wanneer ons 'n fout gemaak het. En sê, dis jammer, moet nooit 'n fout ignoreer nie. Hy word net altyd erger as jy hom los. Sê, jy is jammer, probeer jou bes, waar jy skade gemaak het, om op te maak daarvoor. En gaan vra hulp as jy nie self regkom nie. Ons gaan vandag vir die groot mense vertel van 'n vrou wat groot foute gemaak het. Wat so erg was dat die mense haar wou doodmaak en dat Jesus gesê het, maar ek gaan jou nie laat doodmaak nie. Hy het haar vergewe, hy het vir haar 'n nuwe lewe gegee, nuwe kansse. En so gaan jy deur jou hele lewe lank foute maak. Leer om jammer te sê, leer om reg te maak. Jesus het haar vergewe, maar dan stuur haar weg met die woorde, gaan leer nou uit jou foute. Gaan dan en moenie meer sonde doen nie. So ek wil graag vir ons kinders bid dat hulle van kleins af sal groot word met die ding van, ek mag foute maak. Ek mag hulp vra wanneer ek nie weet hoe om dit reg te maak nie. Ek mag genade by die Here en by my ouers verwag. En uiteindelik mag die Here vir ons kinders help om van kleins af, ook in die foute wat hulle soms maak, net daai verantwoordelikheid te vat, om dit vir die Here te gee, te sê, Here, help my daarmee, dat ek het nie weer doen nie. Kom ons bid vir ons kinders. Hemelse Vader, ons het baie keer groot geword in 'n wêreld wat mens dink, jy mag nie foute maak nie. En baie keer is ons bang vir die gevolge van ons foute. Soms is ons moeilik om dit vir ons mama en papa te vertel wanneer ons iets verkeerd gedoen het. Here, help ons as volwasse mense om ons kinders so te hanteer dat hulle altyd welkom is
ook met die foute wat hulle maak, om ons raad te soek. Leer ons om met genade met ons kinders te werk. Leer ons kinders om met vrymoedigheid, ook dit wat verkeerd is hulle lewe, na hulle Here en na hulle ouers toe te bring, en dit reg te maak. Help ons kinders, dat hulle sal besef, een fout is nooit die einde van die pad nie. Help hulle om sommer net elke dag nog steeds, met kinderlijke blijdskap voluit te kan leef. Seën ons kinders, Here, help hulle om u pad met hoop te kan stap. Amen. Dankie, ons gee die kinders gou kans om uit te beweeg na die katechese toe. Die belydenisklas, ons het belydenisklas vandag, ons gaan bietjie begin met die reeks van Bruce Wilkinson vanoggend. Terwyl die groot mense solang die lesie daar op die skerm mooi vir jouself ook vat. Don't waste a mistake, learn from it. Moeilik, partykeer moet ons ons trots sluk en dan moet ons aangaan en oorbegin. En partykeer is dit 'n goeie ding. Goed, nou dat die kinders uit is, almal van ons wat groter is, ons maak almal foute. En ek wil nou nie vir die kleintjies probeer verduidelik het wat is oorspel nie. Net ou dink hulle dis Monopoly of so iets. Nou, mense maak foute. En die Bybel noem daar die foute, soos wat ons in Johannes 8 van lees, op 'n harde naam, die woord sonde. Nou, sonde is om buite die wil van God te beweeg. Om dinge te doen op 'n manier wat nie die Here eer nie. Ek sal baie keer vir die belydenisklas ook leer wat sonde is. Dat het drie vrae is wat jy vra oor. Wanneer is dit ding sonde? Eerste een is dit wat ek doen tot eer van die Here? Tweede een is het tot opbou van my naaste. En die derde een is het tot opbou van myself. En as jy antwoord op enige een van die drie vrae nee is, dan is het sonde. Is het tot eer van die Here, is het tot opbou van my naaste, en is het tot opbou van myself. Sonde is om buite die wil van die Here te beweeg. Die Here het ons gemaak met sekere spesifikasies. Wanneer ons binne die wil van die Here leef, dan kan ons lewe in oorvloed verwag. Dan beleef ons die Here se seën. O, oh, yes, nie, ek dink jy sê, Leon, hulle wil net graag vraag die kinderkerk oopsluit, asseblief. Dankie, Leon. Dankie, Elsa. Goed, so die Bybel noem sonde, dit wat jy buite die wil van die Here doen. Dus, wanneer jy buite die ruimte is wat die Here vir jou geskaap het. Dis soos wanneer een vis uit water uit is. Dis dalk vir my oomblik of twee baie lekker om vry te wees van water. Maar hy sê gemaak om buiten water te leef, so sonde, alles wat ons doen, wat buiten die wil van die Here is, wat skadelik is vir ons. Sonde is om jou doel te mis, dis een van die oudste definities wat ons daarvoor gekry het, die oorspronkelike stam van het lijk, of het iets is, wanneer jy met 'n pijl op 'n teiken skiet, maar jy skiet mis. Jy kom nie uit by dit wat die Here vir jou bedoel het nie, dis sonde, om jou roeping te mis, en van die eie ek dinge te doen in jou lewe, wat skadelik vir jou of die mense rondom jou is. Ons lees van een van die akeligste planne wat godsdienstige leiers nog ooit gedoen het. Jesus was by die tempel, die heilige plek in Israel, destyds die simbool van Godse teenwoordigheid. Jy ons na die tempel toe gereis het, of van na Jerusalem toe om die tempel te kom aanbid, dan was daar van ver af kon die tempel sien uitreis bo Sionberg. En net het vir mense gesê, God bly tussen ons. Die tempel was 'n belangrike plek en 'n plek wat Jesus baie gereeld besoek het. En toe hy nou een dag daar was, toe bring die geestelike leiers 'n vrou wat op oorspel betrap is. Nou dis redelik vreemd, want oorspel is nie 'n spel vir een nie. Jy het gewoonlik iemand anders nodig om saam jou oorspel te pleeg. Maar hier bring hulle net die vrou na Jesus toe. En vra vir Jesus, nou wat moet ons met haar maak? Want die wet van Moses sê dat sulke vrouens gestenig moet word. Om iemand met klippe dood te gooi.
Afgelopen week was op sociale media, ook hier en daar in die Arabische wereld, sulke goed en is skrikwekkend om het te zien. Het is een lelijke manier om mensen dood te maken. Die lokval. Israël was in daardie tijdperk deel van die Romeinse Rijk. Hulle het nie die mag gehad om self het doodsvonnis uit te reik en te voltrek nie. Maar nou vraag hy die leiers dit vir Jesus, wat maak ons met haar? As Jesus zou sê, ja, stenig haar, dan hardloop hulle na die Romeine toe en sê, hierdie ou is bezig met oproermakerij. Hy wil hê ons moet een vrou doodmaak. Sê hulle nee, dan hardloop hulle na die volk toe en sê hulle vir die volk, kyk, hierdie Jesus, hy steer hom nie aan die wet van Moses nie. En so was haar na al twee kante, enige antwoord zou moeilikheid gee. Dan sien ons Jesus kies een derde optie. Hy kniel en hy begin skryf op die grond met sy vinger, vooral met die goeie vrijdagdienst, het daar nie so'n videoclip gehad, wat dit nogal baie mooi gewys het. Hy skryf, dit wat hy geskryf het, dit weet ons nie precies, hy is hier vir ons opgeteken, die een van die kommentare sê, miskien het hy die sondes van die mense, wat daar gestaan het, een na die ander begin neerskryf, om te sê, maar, partij is ook bezig ook met overspel, partij met alcohol, met snaakse goeders. Maar wat hy geskryf het, dit staan nie vir ons daar nie. Dan hou hulle aandring by Jesus op een antwoord. En die groep leiers is bloeddorstig, ja, moet vandag bloed vloei. Dan kom Jesus met die briljante antwoord van, laat die een van julle, wat sonder sonde is, die eerste klip gooi. Nou kyk, die fariseers van destijds gedink, hulle oordeel namens die Here. Hulle daarvan gehou mense pak slaas te gee, oor dit wat hulle verkeerd doen. En hulle het Jesus gehad, wat hulle het geweet, hy wys elke keer hulle skyn heiligheid vir hulle uit. Dat hulle self nie eers doen wat hulle van die mense verwag om te doen nie. Nou kyk, die hele Matteus evangelie is nogal redelijk vol van confrontatie tussen Jesus en die Joodse leiers van destijds. En in die bergrede, Matteus 7 vers 1, kom Jesus met een baie belangrike beginsel, wat ons ook nie altijd mooi wil hoor nie. Jesus sê vir hom, ek kon hom nou nie in Afrikaans kry, maar julle Hollands is ons baie goed. Moet nie oordeel nie. Want op die manier wat jy oordeel, sal jy geoordeel word. So Jesus se eerste woorde, Matteus 7 vers 1, moenie oordeel nie. Die oordeel lê nie in die mense se hande nie. Ons is nie as gewone mense geroep om regter oor medegelowiges se lewe te speel nie. Dis nie ons werk om die hele tyd fout te soek met alle ander gelowiges rondom ons nie. Daar is mense in elke geloofsgemeenskap wat vandag nog steeds dink, en ek denk die ouer daar was dit erger geweest. Daar was altyd die tannie of die oom wat altyd iets te sê het oor allemaal en die manier wat hulle optree. En dit is vir hulle sulke type mense wat Jesus ook gesê het, haal eerst die balk uit jou eie oog uit, voordat jy die splinter in jou naaste se oë probeer uithaal. En wanneer Jesus dan vir hierdie klomp leiers sê, as jy sonder sonde is, gooi jy dan die eerste klip. Dan buk hy en hy skryf verder op die grond. En so een na die ander hoor jy die klippe waarmee hulle haar wou doodgooi in die stof neerval. En hy sien die familiehoofde eerste, die familiehoofde was die Joodse raad gewees. Elke familie, sy oudste persoon of iemand aangewys deur elke familie, hulle was die ouens wat reg moes spreek, wanneer het een normale Joodse gemeenskap was, voordat die Romeine op die toneel was. Hulle het eerste besef, dat die verantwoordelikheid om reg te oordeel op hulle skouers lê, en het hulle besef, dat hulle nie kan klip gooi nie. Hulle het skaam die klippe laat vallen, een vir een weggeloop, totdat net Jesus en die vrou achtergebly het. Toe eerst kom Jesus op, as hy die story mooi lees, en hy kyk aan die oor en hy vraag, mevrou, het hulle nie die oordeel oor jou voltrek nie? Een retoriese vraag, want hier staan sy. En sy sê, nee, Here, niemand het nie.
dan sê hy, ek veroordeel jou ook nie. Gaan dan heen en moet nie meer sonde doen nie. Gaan maar huis toe. Ek het net om my gebed het gebid ook, dis die woorde van Johannes 3 vers 17. Almal ken Johannes 3 vers 16, maar die Here het die wereld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, so dat elke wat om glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Maar net die volgende vers moet ons ook baie gereeld lees. God het sy seun nie na die wereld toe gestuur om die wereld te veroordeel nie, maar sodat die wereld deur hom gered kan word. Dis die eerste ding wat Jesus wil doen, is om mense te red, nie te veroordeel nie. En ons moet mooi hoor, daar kom in die Bybel 'n tyd van oordeel wanneer Jesus terugkom. Maar Jesus is nou in hierdie fase wat ons leef, daar om mense te red. Het hierdie vrou sonde in haar lewe gehad? Verseker het sy. Hulle het haar op heterdaad betrap. Wat was die vrou se vlakke van hoop in haar lewe, daar die oggend toe hulle haar tempel toe sleep? Daar was geen hoop nie. Sy het regtig verwag, hierdie mense gaan op 'n baie wrede manier van haar ontsla raak. Sy het verwag, sy gaan sterf. En baie keer is dit die gevolg van sonde in ons lewe, dat het al ons hoop kom wegvat, dat het die vrees vir straf in ons lewe losmaak. Maar ons moet Jesus raak sien vir wie hy is. Hy het die huis gekom vir die stikkende mense van hierdie wêreld. Hy het gekom om mense wat hoop verloor het, mense wat droog gemaak het, mense wat ernstige foute gemaak het, het hy kom vryspreek. Hy het gekom om ons sonde op hom te neem, en hy het daarvoor aan 'n kruis betaal, ook vir daardie vrou se oorspel, ook vir al die geramptes in my en jou kas. Wanneer ons hom ontmoet en ons lewe aan hom oorgee, dan word ons nuwe mense. Ek het so rukkie terug gehoor, 2 Korintiërs 5 vers 17 gepreek. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ou dinge is verby. Dis die werk van Christus in ons lewe. Maar daar is 'n belangrike opdrag. Wanneer Jesus hierdie vrou vryspreek, dan stuur hy haar op die pad verder. Maar met die opdrag, gaan nou en moenie meer sonde doen nie. Moenie met genade mors nie. Kom terug in jou baan, kom terug daar waar die Here se wil is, daar waar jy lewe in oorvloed kan hê. Moenie aanhou speel daar in die duiwelse hokke nie. Kom by die punt waar die Here jou kan seën. En vir ons as geloofsgemeenskap, ons almal het hoop nodig, ons almal het ergens in ons lewe, ook maar ons foute, ons geramptes, ons warmflesse wat ons gebreek het, allerhande dinge wat in elke van ons lewe ergens skeef geloop het. Ons oordeel nie mense in God se koninkryk in nie. Ons bring mense na Jesus toe sodat hulle kan vrymaak, nie kan veroordeel nie. En wanneer ons Jesus volg, dan kom maak hy ons nuut. Hy gee vir ons sy gees wat ons kom herstel, wat ons kom lei in die waarheid. En is die gees wat ons oortuig van sonde. Dis die gees se werk om dinge in ons lewe vir ons uit te wys wat nie tot eer van die Here is nie. Hy lei ons tot insig in sonde. Hy lei ons na skuldbelydenis toe. Hy kom verander ons karakter sodat ons beter keuses kan maak. Ja, en elke mens maak foute. Jy kan nie foute ignoreer nie. Hulle gaan nie van self weg nie. Bring dit na Jesus toe. Kom kry sy vergifnis. Kry sy vryspraak. Kom drink weer diep uit die fontein van vars genade. En leer dan uit jou foute. Los die sonde. Kom dien weer die Here. Kom stap die pad saam met hom. Een ding, as ons hierdie goed so preek aan, wil die mense baie keer vra, maar wat nou van Doria en die regsmense? Het hulle dan nou nie meer werk nie? Nou, wanneer die Here hierdie goed vir ons sê, dan praat hy met ons as gelowiges in ons omgang met mekaar.
Daar is politie, daar is staatsanklaars, daar is landroste wat de staatkundige plig het om te zorgen dat wet en orde in een gemeenschap gehandhaaf wordt. Dit lê op een ander vlak. Wanneer jy een misdaad pleeg, dan moet hulle jou vervolg. Maar wanneer jy is gewone gelovige, het is nie jou werk om sonde te gaan soek in almal se lewe en hulle te probeer op die vingers tik nie. Dis nie ons werk nie. Ons werk is om mense na Jesus toe te bring, zodat hy hulle kan heel maak, zodat hulle kan terugkom op die plek van seën. En dis wat ek hoor wat jy hoop wat jy hoor vir oggend. Ons allemaal het ons foute. Deere Jesus het daarvoor gesterf. En jy kan jou foute, jou sonde, jou geramtes aan die voete van die kruis kom neersit vir oggend. Jy kan met nuwe hoop die lewenspad gaan stap. Want Jesus het gekom om jou vry te maak. En wanneer hy daai las van jou verlede van jou skouers afhaal, dan kan jy met hoop die pad van die toekoms aanpak. Dan is jou grootste probleem uitgesorteer. Dit is wat Jesus kom doen het. Hoop en lewe vir elke kind van die Here gebring het. Kom ons even om dankie daarvoor. Here Jesus, dankie dat U vir ons gesterf het. Dankie dat U vir ons opgestaan het en een nieuwe lewe kom aanbied vir elkeen wat glo. Dankie dat U aan die kruis gehang het vir al ons foute, al ons sonde wat ons gedoen het, al die geramtes wat ons in ons kas mag hê, dinge wat ons dink te veel was vir U om te vergewe. Dankie Here vir U onbeskryflike liefde vir sondaar mense. Dat U na ons toe uitgereik het met die hand van liefde, dat U vir ons nuwe lewe kom gee het. Maar Here, help ons dan ook om te hoor wanneer Jesus sê, gaan jy in sondig nie meer nie. U het ons dier gekoop, kom lei ons deur die Gees, sodat ons in U voetspore die regte pad sal stap. Kom help ons Here, waar ons geneig is tot sonde, waar ons so dikwijls ons eie ding wil doen, ons eie koppe wil volg. Kom red ons daarvan, kom lei ons deur U Gees, kom vul ons harte weer met hoop. En vir hierdie week, wanneer twee van ons gesinne in ons gemeente weer by die troostdienst kom, kom asseblief Here, hou hulle styf vas in U hande. Kom bring die troos wat net U kan. Waarvan ons mense baie siek in die hospitale op die oomblik is, asseblief Here, hou ook vir hulle vas, bring ook vir hulle genesing, waar elke van ons maar elke dag sukkel, om hier elke dag tot U eer te lewe. Help ons met die krag van die Gees en die wysheid wat U vir ons gee. Seën vir ons, sodat ons as gemeente voluit U pad stap. Amen.